Vandag gaan ons kyk na faktorintegrasie. Tot op hierdie stadium het ons nou geleer dat integrasie nie dieselfde reëls het as differensiasie nie. Ons kan nie produkreël of kwesiëntreël toepas nie. Maar ons het geleer dat ons kan wel met substitusie wanneer een funksie 'n afleiding van die ander funksie is, dan kan ons 'n substitusie gebruik. So wanneer ons iets het, so byvoorbeeld 'n funksie en daar is een of ander vorm van daai funksie se afgeleide ook beskikbaar, kom ons vat byvoorbeeld dit, dan kan ons substitusie gebruik omdat die een funksie 'n afgeleide van die ander funksie is. Goed, in sekere gevalle is daar twee funksies wat vermenigvuldig word, maar in die geval waar hulle nie die een nie afgeleide van die ander funksie is nie, dan kan ons gebruik maak van 'n nuwe tegniek wat ons gaan noem faktorintegrasie. Goed, so kom ons kyk net gou vinnig hoe lyk die formule en waar dit vandaan kom. As ons kyk na diferensiasie van twee funksies met aanbod die produkreël, dan is dit altyd die afgeleide van die eerste funksie maal die tweede funksie plus die afgeleide van die tweede funksie maal met die eerste funksie. So hierdie is 'n gewone produkreël wat ons toepas. So as ons nou kyk na hierdie funksie wat waar is en ons sê okay, maar ons weet dat as jy die integrasie kry van die afgeleide, dan kry jy die oorspronklike funksie. So kom ons sê as ons die afgeleide kry van hierdie funksie, dan moet ons die afgeleide kry van daai funksie en daai funksie. Met ander woorde, as ons dit doen, dan moet dit daai en is afgeleide wees plus daai en is 'n integraal. Ekskuus, die integraal van hierdie ouetjie moet dan die integraal van daai plus integraal van daai. So sit basies net integrale by elke funksie. So dis heeltemal aanvaarbaar. Wat kry ons dan? Dan weet ons dat as ons die afgeleide van die integraal kry, dan val die integraal weg. Kry ons net die funksie daarso. So eintlik al wat nou hier gebeur het is ons het van hier af gegaan waar ons integrasie doen van 'n afgeleide, dan kry ons net die oorspronklike funksie. So daai val dan weg. Hoekom is dit waar? Want ons weet dat as ons die afgeleide doen of die integraal kry van 'n afgeleide, dan kry ons die oorspronklike funksie plus k. So nou kry ons die integraal. So al wat moet bykom is hierso is dan plus k. So skryf dit net, kom skryf dit net mooi oor. So ons het basies maar net oorig beweeg van al wat ons gedoen het, so die integraal gekry van die afgeleide en dan kry ons net weer die oorspronklike funksie. Dan moet 'n plus k hier ergens ook inkom, so ons skryf daar plus k. En dan die laaste stap wat ons dan doen om die faktorintegraal se formule te kry is ons maak hierdie ook hierso die onderwerp. So dan kry ons die integraal van f x gx dx is dan gelyk aan f nakies fx maal gx plus die minus die integraal. Dit is wat hierdie ouetjie moes nou net oor daai kant toe. Minus integraal van fx maal gx dx plus k. En daai is die formule vir faktorintegraal. So as ons 'n funksie het wat twee funksies het, kan ons dan dit vereenvoudig deur dit te maal die fx maal gx minus die afgeleide van fx maal die afgeleide van gx. Fx maal die afgeleide van gx. So hierdie is die formule. So kom ons kyk net vinnig na 'n maklike voorbeeld. Kom ons kyk na hierdie spesifieke voorbeeld. Jy kan sien ons het integraal van x e tot die mag 3x. So wat ons voor kyk is ons kyk of hierdie funksies die een afgeleide van 'n ander een is. As dit was, dan kon ons substitusie gebruik het. Maar nou kan julle sien x afgeleide is 0 en 3x afgeleide is 3, so dit gaan nie werk nie. So maar ons het nog steeds hierso, kan jy sien ons het 'n maal tussen hierdie twee funksies, so ons kan nie gewone integrasie toepas nie. So in hierdie geval is dit 'n ideale geleentheid om faktorintegrasie te doen. So kom ons skryf die formule neer wat ook op formulebladsy sal wees. Daar is die formule.
So nou kan jy sien hier is twee dele wat ons net moet kyk. Ons moet 'n fx hê en ons moet 'n afgeleide hê. So ons aanvaar dat ons gaan een van hierdie twee stel as fx en een van hulle stel as die afgeleide van gx. So omdat ons hierso kan sien in hierdie funksie gaan ons die afgeleide van fx nog steeds in 'n integraal hê, is x altyd 'n goeie kandidaat vir fx, want fx is afgeleide, so x se afgeleide is 1 en dan gaan ons hierdie baie eenvoudig stel. So dit is iets wat jy nou kan kyk en jy sal dit leer met tyd. As jy fx x het, dan kan jy altyd fx gelykstel aan dit. So kom ons doen dit. So ons sê fx is gelyk aan x. So dan moet ons die ander deel hierdie deel dan as die afgeleide van x stel. OK. So nou wat ons nou moet doen is jy kan sien aan hierdie kant het ons 'n afgeleide van f nodig en ons het 'n gx nodig. So wat ons dan doen is ons kyk na die eerste funksie. Ons kry sy afgeleide. Die afgeleide van x is net 1. En nou hierso moet ons die oorspronklike gx kry. Hoe kry ons die gx? Ons integreer hierdie funksie. So ons integreer basies daai ouetjie wat dan net e teen mag 3x is gedeel deur die afgeleide van 3 wat 3 is. Goed. So nou het ons daai is gelyk aan gx. So ons het gx, ons het fx, ons het sy afgeleide en dan kan ons dit invervang. So nou kan ons sien die volgende stap hier gaan wees integraal van x maal e van 3 mag 3x gaan fx maal gx wees. So fx is x. En gx weet ons is dan hierdie ouetjie. So dit is dan net e teen die mag 3x gedeel deur 3. So daar is die eerste deel klaar plus die integraal van f is afgeleide van x wat dan net 1 is. En gx wat ons dan gesê het e teen die mag 3x oor 3 is. Dis k. En dan die volgende stap is ons kan hierdie dan verder integreer. So dit gaan dan wees e teen die mag 3x afgeleide is e teen die mag 3x gedeel deur, dit was gedeel deur 3, maar nou moet ons weer deel deur 3 plus k. En daar is ons finale antwoord dan x maal e teen die mag 3x gedeel deur 3 plus e teen die mag 3x gedeel deur 9 plus k. En dit is ons finale antwoord. Nou kan jy sien ons het die afgeleide gekry. Ons het nou die integraal gedoen van 'n funksie wat uit twee dele bestaan, wat ons gewoonlik nie kon doen nie, maar met die faktorintegraal kon ons die antwoord kry.